Kom ek gee vanoggend nog 'n laaste illustrasie oor hierdie koninkryk en geregtigheid wat almal se deel is. Veronderstel daar is 'n boemelaar wat daar onder 'n bos slaap. Lewe het hom plat getrap. Hy lê bottom line. En ek en jy maak geld bymekaar, oor 'n miljoen, ons betaal dit in die bank, meneer B Boemelaar. Wat is sy status by die bank? Hy is 'n miljonair. Ervaar hy dit? Glad nie. Ek en jy het nou die verantwoordelikheid om hom te vertel en te leer wat is sy ware identiteit. En dan moet hy 'n keuse maak. Opstaan, dit glo. Hy moet daarin begin stap, daarin begin tap om dit te kan beleef. Dis dieselfde met die mens. Ons is so verblind deur hierdie valse identiteite en voorwaardes en reëls dat ons nie ons ware identiteit verstaan nie. En dis hoekom evangelie is om vir die wêreld die goeie nuus te gaan vertel. Vertel hulle wat is hulle ware identiteit. Leer hulle hoe om daarin te stap sodat hulle dit hier en nou kan ervaar. Dit is ons hooftaak.